Die Swartlandse boerseun Stefan Dippenaar het as blitsbok die afgelope paar jaar naam gemaak en letterlik die wêreld vol getoer. Dis ons het maar gedink ons maak 'n bietjie poepok en nachos toe gaan ons maar met die hele Mexican theme. Ons was mooi stout geweest, nie lelik. Kom ons kuier saam. Een ding wat ek van Justin kan sê is sy ma pak nog sy sakke. Sy buite die lyne. Is jy mal? Jy wil af jou vrou kry hier op Via.